So na 'n week wat baie dinge gebeur het en net nou die dag was dit natuurlik weer Moedersdag gewees. Is moeder hierdie naweek nie by die huis nie. Sy karjakker in die berge rond. En ek het dit goed gedink om die kroos te voed met 'n goeie snoek. Nou hierdie snoekkom is Woensdag blykbaar gevang, Donderdag gevlek en hy het gister hier in die Kaap aangekom. So ek het hom gevang gekry daar in 'n vrieskas. Hy is kliphard gevries. En as ek nou so 'n bietjie kyk na hierdie snoek, ergens het sy stert. Ek wonder wat het daar gebeur, of hy 'n fight gehad het voor die tyd of was dit 'n fight na die tyd gewees. Maar hierso is 'n groot vet ou bul wat hierso lê. Ek weet nie so mooi van die cholesterol nie. Vis is genoeg vir cholesterol gewoonlik en reg daarvoor, maar ons sal later vanaand sien as hy op die kole is en ons sien hy vet so afdrup, dan wonder ek nou of ek vir my vrou moet wys hiervan en of sy hierdie video gaan moet sien. Maar ek sien uit om te sien wat hier uitkom. Hierdie ou bil gaan lekker smaak en ek gaan hom heel moontlik bietjie dokter met 'n soet sousie wat saam met knoffel gaan. En die soet sousie sal heel moontlik ietsie brand in hê, iets wat lei soos 'n chili sousie wat ons dalk 'n soet sousie daar kan insit. Maar hou maar die spasie dop en geniet hom en tot later weer.